Geliefdes, laat ons dan die lig van die skrif op hierdie planne van die staat skyn. Laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. So weer klink Petrus se woorde daar onder die skares in Jerusalem. Net soos sy meester preek hierdie man nie opstand teen die staat nie, maar terselfdertyd ook nie 'n blinde lojaliteit teenoor die owerhede nie. Dit wat van gelowiges verwag word nie. Ons verkeer immers in 'n worstelstryd teen die magte, teen die wêreldheersers in die duisternis van hierdie eeu, soos die apostel Paulus later skryf. Die magte van die duisternis en die mag van God se wonderbaarlike lig, hulle staan teenoor mekaar. Die woorde van mense kom teenoor God se woord te staan. En telkens is dit eenvoudige manne. Eenvoudige manne, slegs gewapen met die God se eenvoudige woord, slegs vervul met die onsigbare gees, eenvoudige manne wat teenoor politici en partye en goewerneurs en keisers te staan kom.